Baie welkom by hierdie week se lees van die les. Ons is nou by les 5 vir 27 Julie tot 2 Augustus. Die profete en hulle pleidooie. Voor ons begin met die les, kom ons doen 'n gebed. Hemelse Vader, ons loof en ons prys en ons dankie, o grote God, vir die voorreg wat ons het om hierdie lessies te kan besit en te kan studeer. Ons bid die Heer asseblief dat U Gees ons sal lei in die studering van hierdie les. Hemelse Vader, dat ons dit net sal hoor nie, maar dat sal ingang vind in ons harte, dat ons dit ook kan uitleef in die wêreld hier buite. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Sabbatmiddag, geheeteks. Mens, die Heere het jou bekend gemaakt wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskiet, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Micha 6 vers 8, Nuwe Afrikaanse Bybel. Die Ou Testamentiese profete is seker van die interessantste figure in die Bybel. Hulle skerp tonge en onverskronkenheid, die smart, woede en verontwaardiging waarin hulle afwisselend uiting gegee het, en die sporadiese optredes om hulle boodskappe meer oor te dra. Al hierdie dinge het gemaak dat mense hulle beslis nie kon ignoreer nie, selfs al het hulle teenwoordigheid groot ongemak gebring. Die stuur van profete aan Israel en Juda was 'n oproep van die Here. Keer terug na julle Godgegewe roeping, my uitverkore volk. Die mense en hulle leiers het toch so gauw in die afgodsdienst en lewensstyle van die omliggende nasies verval. Dan was dit die profete van ouds se onaangename taak om by hulle aan te dring om tot inkeer en bekering te kom, deur hulle of op Godse liefde vir sy volk en sy vorige weldade te wys of deur hulle teen gevolge van hulle volgehoue ontrou te waarsku. Soos ons aanstonds sal sien, was een van die sondes en ewels waarteen hulle die leiers en die mense pertinent gewaarsku het, en boonop een van die ergstes, die verdrukking van die armlastige, die behoeftige en die hulpelose in hulle midde. Die afgoderij was beslis verkeerd, net so die aanhang van dwaalleer. Toch was en is die uitbuiting van die armlastige en die swakke ewe verfoeilik. Bestudeer hierdie weekse les as voorbereiding vir Sabbat 3 Augustus. Sondag 28 Julie. Die herhalende oproep tot geregtigheid. Ten spyte van God se netjiese uiteengesette plan vir sy volk, het die Israeliete kwalik hulle roeping gestand gedoen. Enkele geslagte na hulle vestiging in die beloofde land, pleit hulle by die profeet en regter Samuel. Stel nou liewer 'n koning oor ons aan, om oor ons te regeer, soos dit by al die nasies is. 1 Samuel 8 vers 5. Lees 1 Samuel 8 vers 10 tot 18. Wat was Samuel se waarskuwing en antwoord op hulle begeerte na 'n koning? Samuel 8 vers 10 tot 18. Samuel het toe al die woorde van die Here oorgebring aan die volk wat 'n koning van hom gevra het, en hy het gesê: "Dit sal die reg wees van die koning wat oor julle sal regeer. Julle seuns sal hy neem en hulle vir homself aanstel by sy wa en by sy perde dat hulle voor sy wa uithardloop, en om hulle vir homself aan te stel as owerstes oor 1000 en owerstes oor 50, en om sy land te ploeg en om sy oes in te samel, en om sy oorlogswapens en gereedskap vir sy strydwaans te maak. Ook julle dogters sal hy neem as salfmengsters en as kooksters en baksters, en van julle lande en julle wingerde en julle olyfboorde sal hy die beste neem en aan sy dienaars gee, en van julle saailande en julle wingerde sal hy die tiendes neem en dit aan sy hofdienaars en sy dienaars gee. En julle slawe en slavinne en julle beste jongmanne en julle esels sal hy neem en vir sy werk gebruik.
van jullie kleinvee zal hij die tiendes neem en zelf zal jullie zijn slaven wees. En in die dag zal jullie roep van wie die jullie koning wat jullie voor jullie verkies het. En die Heere zal jullie in die dag niet verhoor nie. Samuel sien hierdie versoek als die begin van die volkse verval, waarop die ou einde ook in ander opzichte soos die ander nasies sal wees. Hoewel Samuel probeer het om die eerste koning Saul op die rechte paadjie te hou, is sy voorspelling oor die tragische gevolg sommer gauw bewaarheid. Selfs toe Israel sy hoogtepunt as koninkryk bereik het, het David en Salomo voor die macht van hulle amp, voor die versoekings, corruptie en uitspattighede wat het bring, gesoog. Recht hier die koninklijke tijdperk in die geschiedenis van Israël en Juda, het God onder meer die volk via profete aangespreek. Hierdie boodskappers moes hy wil bekend maak, en ook die leiers en die mense van Israël aan hulle Godgegewe verantwoordelikhede teenoor die geringstes in hulle midde herinner. In die geskrifte van die Hebreëse profete, deur 'n volgehoue oproep, dit is telkens dieselfde pleidooi, om reg voor God te lewe en om reg en geregtigheid in die samelewing te laat geskied. As mense wat die ontrouheid van die volk en sy leiers uitgewys het, was die profete die gereelde, volgehoue, dringende roepstem vir die wat nie 'n stem in die samelewing gehad het nie, vooral vir diegene wat moes deurloop omdat Israel versuim het om Godse voorskrifte te volg. Die skrywer Abraham Joshua Heskel bepeins die passie wat die oud-testamentiese profete gehad het en konstrateer hulle dringende oproepe vir reg en geregtigheid met onsself genoegsaamheid, soos volg. Die dinge waaroor die profete van ouds die stype wou kry, is nou 'n alledaagse verskynsel. Hulle allemintige ophef oor ongeregtigheid sal seker deesdae as hysterie bestempel word. Toch het ons al hierdie onreg met ons eie oë gesien. Die skynheiligheid, die valsheid, die verontwaardiging en die elende waarmee dit altyd gepaard gaan. Toch ontlok dit selde enige verontwaardiging of ontsteltenis by ons. Vir die profete van ouds sou selfs die kleinste bietjie onreg 'n kosmiese krisis gewees het. The Prophets, New York Jewish Publication of America, 1962, bladsy 3 en 4. Wat hierdie profete ons bied, is insig. Insig in die aard en wese van God. As boodkappers wat namens hom praat, kan hulle die gevolge wat hierdie profete ons bied, is insig. Insig in die aard en wese van God. As boodskappers wat namens hom praat, kan hulle die gelowige help om die onreg en lyding van ons wêreld deur Godse betraande oë te sien. Toch is die profete se groot passie ook 'n wekroep om 'n slag in te gryp. Ons moet saam met God werk ten einde die onderdrukking en smart om ons heen te verlig en selfs tot die einde te bring. En dan die vraag onder by Sondag. Ons probeer soms afbrekende maniere, op maniere wat vir ons en ander skadelik is, soos die ander nasies optree. In watter opsigte doen ons dit? Maandag 29 Julie. Amos. Ek is nie so 'n profeet nie, en ek behoort nie tot die profete kring nie. Ek boer met vee en kweek wilde vye, maar die Heer het my agter die klein vee weggevat, en hy het vir my gesê, gaan tree as profeet op teen my volk. Amos 7 vers 14 en 15. Amos speel hier oop kaarte. Hy erken dat hy nie oor die typiese vaardighede beskik om 'n profeet te wees nie. Toch blyk dit uit die oordra van sy boodskap aan die Israeliete, dat hy duidelik die vermoë het om sy gehoor se aandag te trek en te behou. Hy begin op 'n bekende en gewilde noot, deur 'n rit name op te noem, die van die omliggende nasies, Sirië, Filistië, Fenisië, Edom, Amon en Moab, en ook die misdade, vergrype en gruwels, waarvoor God hulle wil straf.
Lees Amos hoofstuk 1 vers 3 tot hoofstuk 2 vers 3. Amos 1 van vers 3. So sê die Heere, oor 3 oortredinge van Damascus, ja, oor 4, sal ek dit nie afwend nie, omdat hulle Gilead my eisterdorslee gedors het. Daarom sal ek 'n vuur slinger in die huis van Hasael, en dit sal die paleise van Ben-Hadad verteer. En ek sal die grendel van Damascus verbreek, en die inwoners uit die laagte van die Aven uitroei, en die wat die scepter dra uit Bet-Eden, en die volk van Aram sal in ballingskap gaan in Kir, sê die Heere. So sê die Heere, oor 3 oortredinge van Gaza, ja, oor 4, sal ek dit nie afwend nie, omdat hulle 'n ganse bevolking in ballingskap weggevoer het, om dit aan Edom uit te lewer. Daarom sal ek 'n vuur slinger in die muur van Gaza, en dit sal sy paleise verteer. En ek sal die inwoners van Asdod uitroei, en die wat die scepter dra, uit Askelon. En ek sal my hand teen Ekron uitsteek, en die oorblysel van die Filistyne sal omkom, sê die Heere, Heere. So sê die Heere, oor 3 oortredinge van Tyrus, ja, oor 4 sal ek dit nie afwend nie, omdat hulle 'n ganse bevolking as ballinge aan Edom uitgelewer het, en nie gedink het aan die broeder verbond nie. Daarom sal ek 'n vuur slinger in die muur van Tyrus, en dit sal sy paleise verteer. So sê die Heere, oor 3 oortredinge van Edom, ja, oor 4, sal ek dit nie afwend nie, omdat hy sy broer met die swaard achtervolg het, en sy jammergevoel verskrik het, so dat sy toren altyd verskeer, en hy gedurig deur sy grimmigheid behou. Daarom sal ek 'n vuur slinger in Teman, en dit sal die paleise van Bosra verteer. So sê die Heere, oor 3 oortredinge van die kinders van Ammon, ja, oor 4, sal ek dit nie afwend nie, omdat hulle die swanger vroue van Gilead oopgesny het om hulle grondgebied uit te brei. Daarom sal ek 'n vuur aansteek in die muur van Rabba, en dit sal sy paleise verteer, met kruisgeskreeu op die dag van stryd, in 'n storm op die dag van die orkaan. En hulle koning sal in ballingskap gaan, hy en sy vorste tesame, sê die Heere. So sê die Heere, oor 3 oortredinge in Moab, ja, oor 4 sal ek dit nie afwend nie, omdat hy die beendere van die koning van Edom tot kalk verbrand het. Daarom sal ek 'n vuur slinger in Moab, en dit sal die paleise van Keriot verteer, en Moab sal met oorlogsrumoer sterwe, met kruisgeskreeu en basuingeskal, en ek sal die regeerder onder hulle uitroei, en al hulle vorste saam met hulle hom doodmaak, sê die Heere. 'N mens kan jou inding dat hierdie aanklagte teen heidense nasies groot byval by Israel gevind het, veral aangesien hulle dikwels die teiken van baie van daardie misdrywe was. Maar dan kom die fokusverskuiwing, so te sê, na hulle agterstoep. Amos wys op God se oordele teen Juda, die naburige koninkryk in die suide, in die jare nadat Juda en Israel 2 aparte koninkryke geword het. Amos praat namens die Heere en wys op die volk se verwerping van God, die feit dat hulle nie by sy voorskrifte gehou het nie, en die straf wat hulle te beurt sou val. Lees Amos 2 vers 4 en vers 5. Amos 2 vers 4 en 5. So sê die Heere, oor 3 oortredinge van Juda, ja, oor 4 sal ek dit nie afwend nie, omdat hulle die wet van die Heere verwerp het en sy insettinge nie onderhou het nie, en hulle leengode hulle verlei waar hulle vaders agteraan geloop het. Daarom sal ek 'n vuur slinger in Juda, en dit sal die paleise van Jerusalem verteer. By die aanhoor van die oordele oor hulle bure in die suide, was die noordelinge seker weer behoorlik in hulle noppies. God wys ons bure op hulle foute, maar by ons is alles reg. Skielik verskuif die kollig na Israel, en bly daar tot aan die einde van die Bybelboek. Amos fokus op Israeliete se ewels, afgoderry, ongeregtighede en hulle herhaaldelike versuim
om volgens die wil van God te leef. Lees Amos 3 vers 9 tot 11, hoofdstuk 4 vers 1 en 2, hoofdstuk 5 vers 10 tot 15 en hoofdstuk 8 vers 4 tot 6. Teen watter sonde waarsku hy die volk hier? Amos 3 vers 9 tot 11. Roep dit uit oor die paleise van Asdod en oor die paleise van Egipteland en sê, versamel julle op die berge van Samaria en aanskou die groot beroering in die midde van die stad en die verdrukking daarbinne. Ja, hulle weet nie om reg te doen, nie, spreek die Here. Hulle wat geweld en verdrukking opstapel in hulle paleise. Daarom, so sê die Here, Here, 'n vijand en dit rondom die land, en hy sal jou vesting van jou af neerwerp en jou paleise sal geplunder word. Amos 4 vers 1 en 2. Hoor hierdie woord, koeie van Basan, wat op die gebergte van Samaria is, wat die armes verdruk, die behoeftiges hard behandel, wat aan hulle Here sê, bring aan en laat ons drink. Die Here, Here het gesweer by sy heiligheid, kyk, daar sal daar oor julle kom, dat hulle julle met hakke sal optrek, en die wat van julle oor is, met vishoeke. Amos 5 vers 10 tot 15. Hulle haat die man wat in die poort die reg handhaaf, en hulle het 'n afskie van hom wat in opregtheid spreek. Daarom, omdat julle die arme man vertrap en van hom 'n heffing van koring neem, het julle huise van gekapte klip gebou, maar julle sal nie daarin woon nie. Julle het pragtige wingerde geplant, maar julle sal die wyn daarvan nie drink nie, want ek weet dat julle oortreding menigvuldig en julle sondes geweldig is. Julle wat die vijande is van die regverdige, wat omkoopgeld aanneem en die behoeftiges wegstoot in die poort. Daarom swyg die verstandige in so 'n tyd, want dit is 'n onheilspellende tyd. Soek wat goed is en nie wat sleg is nie, sodat julle kan lewe en die Here, die God van die leerskade, so met julle kan wees, soos julle sê. Julle moet haat wat sleg is en lief hê wat goed is en hand af die reg in die poort. Miskien sal die Here, die God van die leerskare, om ontferming oor die oorblysel van Josef. En dan Amos 8 vers 4 tot 6. Hoor dit, julle wat die behoeftige vertrap en daarop uit is om die ootmoediges van die land uit te roei, deur te sê, wanneer is die nuwe maand verby, sodat ons koring kan verkoop en die Sabbat, sodat ons die graanskuur kan oopsluit, om die Eva te verklein en die sikkel te vergroot en bedrieglik te handel met 'n valse weegskaal, om die armes vir geld te koop en die behoeftiges vir 'n paar skoene. Ook die afval van die koring sal ons verkoop. Amos is natuurlik 'n doemprofeet in die volle sin van die woord en is geensins diplomaties nie. Tog rig hy plek oproepe aan die volk om terug te keer na God. Hierdie oproepe tot oorgawe behels 'n herniede geregtigheid in en sluit ook die aktiewe versorging van die armes in hulle midde in. Laat die reg en die geregtigheid tevoorskyn kom. Laat het aanrol soos watergolwe, soos 'n standhoudende storm, Amos 5:24. Die slotverse in Amos se profesie dui ook op 'n toekomstige herstel van God se volk. Lees hoofstuk 9 vers 11 tot 15. Amos 9 vers 11 tot 15. In die dag sal ek die vervalle hut van Dawid weer oprig, en ek sal sy skere toebou en sy pynhope herstel, en ek sal het opbou soos in die ou tyd, sodat hulle in besit kan neem die oorblysel van Edom en al die nasies oor wie my naam uitgeroep is, spreek die Here wat het doen. Kyk, die dag kom, spreek die Here, dat die ploer die maaier inhaal en die druiwe trapper die saadsaaier, en dat die berge van mos sal drup en al die heuwels daarvan oorvloei sal wees. En ek sal die lot van my volk Israel verander, en hulle sal die verwoeste stede bou en bewoon. Ook sal hulle wingerde plant en die wyn daarvan drink, en tuine aanlê en die vrugte daarvan eet. En ek sal hulle plant in hulle land, en hulle sal nie meer uitgeruk word
uit hulle land wat ek hulle gegee het nie, sê die Here jou God. Ons lees in Prophets and Kings bladsy 2:8-3 die volgende. Toe hulle afvalligheid en absolute laagtepunt bereik het, spreek die Here woorde van vergifnis en hoop tot sy volk. En dan die vraag onder, is daar tye wat ons as gelowiges onomwonde en regheid moet praat, ten einde dinge reg te stel? Hoe weet 'n mens wanneer dit gepas is om so te praat? Dinsdag 30 Juli, Micha. Mens, die Heer het jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra jou dat jy reg sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Micha 6 vers 8. Op watter maniere kan jy vandag reeds hierdie woorde uitleef? Micha 6 vers 8 is seker een van die bekendste teksverse in die Bybel. Toch is ons geneig om dit, soos vele ander teksverse, tot 'n gewilde sêding of 'n oulike slagspreuk te reduseer. Kom, laat ons nou eerlik met mekaar wees. Hoeveel gelowiges weet binne watter konteks Micha 6 vers 8 gegee is? Lees Micha 2 vers 8 tot 11 en Micha 3 vers 8 tot 12. Hoekom het Micha die volk so skerp veroordeel? Met watter verkeerde dinge was hulle dan besig? Micha 2 vers 8 tot 11. Maar reeds vroeger het my volk vyandig opgetree. Julle pluk die mantel af, weg van die kleed van die wat in rustigheid verbygaan, wat afkeerig is van oorlog. Die vroue van my volk verdryf julle uit die huis wat hulle lief het. Van hulle kinders neem julle my sieraad weg in ewigheid. Staan op, gaan heen, want nie hier is die rusplek nie. Weens die onreinheid wat verwoesting aanrig, ja, 'n onherstelbare verwoesting. As iemand wind nawandel en bedrieglik lieg en sê, ek sal vir jou profeet by wyn en sterk drank wees, dan sou hy vir hierdie volk 'n profeet wees. Micha 3 vers 8 tot 12. Ek daarenteen is vol krag met gees van die Here en reg en heldemoed om aan Jakob sy oortreding te verkondig en aan Israel sy sonde. Hoor toch dit, hoofde van die huis van Jakob en owerstes van die huis van Israel, julle wat van die reg afskie en al wat reg is, verdraai het. Julle wat Sion bou met bloed en Jerusalem met onreg, sy hoofde spreek vonnisse uit vir 'n geskenk en sy priesters gee onderrig vir loon, en sy profete is waarsêers vir geld. Nogtans steun hulle op die Here en sê, is die Here nie in ons midde nie? Geen onheil sal ons wedervaar nie. Daarom sal Sion om julle ontwil, soos 'n land omgeploeg, en Jerusalem pynhope word, en die tempelberg bosrande. Toe Agas die troon in Juda bestyg het, het Godse volk 'n nuwe laagtepunt bereik, beide in staatkundige en geestelike sin. Afgodery en al die ewels wat daarmee gepaard gegaan het, was aan die toeneem. Terselfdertyd blyk dit, net soos by die ander profete van daardie tydvak, dat die uitbuiting van en tering op die armes voortgeduur het. Soos die ampgenote van sy tyd, was Micha ook 'n doemprofeet. Met die eerste drie hoofstukke van sy boek gee hy grotendeels Godse woede en hartseer oor sy volk se gruwels te kenne. Hul komende vernietiging vorm ook deel van sy profesie. Nietemin het die Here nie opgegee met sy kinders nie. Die krasse uitdrukkings en snyende boodskappe van die profetiese woord is immers 'n aanduiding dat God beslis nie belangstelling in sy volk verloor het nie. Hierdie waarskuwings is juist 'n teken dat hy hulle lief het en vir hulle omgee. Graag wou hy die volk vergewe en dinge reg maak. Sy woede het wel 'n afsnypunt gehad. Lees Micha 7 vers 18 tot 20. Wie is 'n God soos u, wat die ongeregtigheid vergewe en by die oortreding van die oorblysel van sy erfdeel verbygaan?
Hy hou toren nie vir ewig vast nie, maar het een welbeha in goedertierenheid. Hy sal hom weer oor ons ontferm, ons ongerechtighede vertree. Ja, u sal al hulle sondes in die dieptes van die see werp. U sal trou bewys aan Jakob, goedertierenheid aan Abraham, wat u aan ons vaders met die eed beloof het sedert die dae van die voortyd. Dit is dan die context van Micha 6 vers 8, sy drieledige oproep om recht te laat geskiet, genade te betoon en om jou met jou voete plat op die aarde te leef. Dan dalk klink het vir jou een bietjie te makkelijk. Neem in acht dat die praktische uitleef van die soort geloof een groter uitdaging is as wat baie meen. Vooral wanneer dit blyk hoe geweldig uitpas met die samenleving ons dan lyk. Om recht te laat geskiet, om medelye verander te hê en om nederig te wees. Al hierdie dinge verg dapperheid en deursettingsvermoë, vooral wanneer talle in die samenleving uit ongeregtigheid munt slaan, op medelye as iets oudtyds neersien en vreeslik self vandaan deur die lewe gaan. Toch word ons nie aan ons eie oorgelaat in ons pogings om recht te doen en te leef nie. Wanneer ons recht laat geskiet, medelye verander het en nederig is, wandel ons saam met die Here. En dan die dagse vraag hieronder. Om recht te laat geskiet, om medelye vir jou medemens te hê en om nederig voor God te leef. Wat is die verband tussen die drie? Woensdag 31 Julie, Esegiel. Vra 'n groepie gelowiges om die sondes van Sodom op te noem, en jy kry 10 teen 1 'n string sondes wat met seks en sedeloosheid te maak het. Genesis 19 vers 1 tot 13 beeld per slot van rekening 'n ontaarde en verdraaide samenleving uit, een wie se vernietiging onafwendbaar was. Interessant genoeg behels die destydse sondes van Sodom meer as net losbandigheid. Let op Esegiel se beskrywing. Jou suster Sodom se sonde was dat sy en haar dogters self tevrede en rustig in hoogmoed en oorvloed geleef het en vir die mens in die nood en die arme niks oorgehad het nie. Esegiel 16 vers 49. Hoewel die Here duidelik nie Sodom se ander vorms van verdorwenheid verskoon het nie, fokus Esegiel hierop sosio-ekonomiese ongeregtigheid en 'n traagmynigheid teenoor die armes. Dalk is sosio-ekonomiese sonde net so erg vir die Here as die seksuele soort. Esegiel se eerste profesie het dieselfde strekking as die van Amos, Micha en Jesaja. Dit drukke waarskuwing aan die ontvangers oor hulle komende val. Esegiel se profesie ondergaan egter 'n klemsverskuiwing na die belering van Jerusalem en die wegvoer van sy inwoners in ballingskap en fokus meer direk op God se beloftes oor die herstel van Jerusalem. Lees Esegiel 34 vers 2 tot 4 en verse 7 tot 16. In verse 2 tot 4 en 7 tot 10 beskryf die Here die soort ewels waarby Israel se korrupte leierskap betrokke was. Vergelyk dit nou met die wyse waarop God na sy kudde omsien in verse 11 tot 16. Hoe verskil hul behandeling van die weerlose kleinvee met sy behandeling, sy benadering tot die kudde? Esegiel 34 vers 2 tot 4. Mensekind, profeteer teen die herders van Israel. Profeteer en sê vir hulle, die herders, so spreek die Here Here. Wee die herders van Israel wat aan hulle self weiding verskaf, maar die herders nie die skape laat wei nie. Julle eet die vet en bekleed julle met wol. Julle slag die vetes, maar die skape laat julle nie wei nie. Julle versterk die swakkes nie en maak die siekes nie gesond nie. En die wat gewond is, verbind julle nie, en wat wegdrywe is, bring julle nie terug, en wat verlore is, soek julle nie. Maar met strengheid heers julle oor hulle en met harte. Esegiel 34 vers 7 tot 16. Daarom o herders, hoor die woord van die Here.
So waar as ek leef, spreek die Heere, Heere, gewis, omdat my skape een prooi geword het, en my skape as voedsel gedien het van al die wilde dieren van die veld, omdat daar geen herder was nie, en my herders na my skape nie vra nie, en die herders aan hulle self weiding verskaf, maar my skape nie laat wei nie. Daarom, o herders, hoor die woord van die Heere, so sê die Heere, Heere, ek het dit teen die herders, en ek sal my skape van hulle hand eis, en maak dat hulle geen skape meer oppas nie, so dat die herders aan hulle self nie meer weiding sal verskaf nie, en ek sal my skape uit hulle mond uitdruk, so dat hulle nie as voedsel sal dien nie, want so sê die Heere, Heere, kyk, hier is ek, en ek sal na my skape vra, en vir hulle sorg, soos een herder vir sy trop skape sorg, op die dag as hy onder sy verspreide skape is, so sal ek vir my skape sorg, en ek sal hulle red uit al die plekke waarin hulle verstrooi is, op die dag van wolke en donkerheid. En ek sal hulle uitlei uit die volke en versamel uit die lande, en hulle bring in hulle land, en ek sal hulle laat wei op die berge van Israel, in die kloewe en in die bewoonbare plekke van die land. Op een goeie weiveld sal ek hulle laat wei, en op die hoë berge van Israel sal hulle weiplek wees. Daar sal hulle lê op een goeie plek en wei in een geil weiveld op die berg van Israel. Ek sal self my skape oppas, en ek self sal hulle laat lê en rus, spreek die Heere, Heere. Die wat verlore is, sal ek soek, en wat weggedryf is, sal ek terugbring, en wat gewond is, sal ek verbind, en die siekes sal ek versterk, maar die vetes en die sterkes sal ek verdelg. Ek sal hulle oppas, soos dit reg is. Vriende, ek gaan nie Esegiel 47 vers 13 tot hoofstuk 48 vers 29 lees nie. Esegiel 37 vers 13 tot hoofstuk 48 vers 29 handel oor hoe die land opgedeel moet word aan die verskillende stamme van Israel. Esegiel 48 vers 29 stelde dan so: dit is die land wat julle as erfenis moet laat toekom aan die stamme van Israel, en dit is hulle gedeeltes, spreek die Heere, Heere. Hieruit blyk dit duidelik dat God sy oorspronklike plan vir die volk, die een wat hy vir Moses en Israel na hulle redding uit Egypte gegee het, met die terugkeer van sy kinders uit Babylon weer bekend wou stel. Dit sluit die versorging van die weerlose lede van die samelewing, as ook diegene wat as buitenstaanders gesien is, in. En dan die vraag onder vir die dag: hoe belangrik is dit vir jou dat die Heere, een God van tweede kansen is? Wat meer is, dat hy daar die tweede kansen selfs aan sy fouterende kinders skenk, en dit nadat hulle en ook ons van beter geweet het. Donderdag 1 Augustus, Jesaja. Lees Jesaja hoofstuk 1 vers 15 tot 23, hoofstuk 3 vers 13 tot 15, as ook hoofstuk 5 vers 7 en 8. Die profeet bespeer een aantal ewels in die samelewing waarin hy hom bevind. Hoe sal jy sy respons beskryf? Jesaja 1 vers 15 tot 23. En as julle julle hande uitbrei, bedek ek my oë vir julle. Ook as julle die gebed vermenigvuldig, luister ek nie. Julle hande is vol bloed. Was julle, reinig julle, neem die boosheid van julle handelinge voor my oë weg. Hou op om kwaad te doen. Leer om goed te doen, soek die reg, beteel die verdrukker. Doen reg aan die wees, verdedig die saak van die weduwee. Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Heere. Al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeuw. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. As julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet.
Maar as jylle weier en wederstrewig is, sal jylle dier die swaard geëet word, want die mond van die Here het dit gespreek. Ach, hoe het die getrouwe vesting een hoer geword? Dit was vol reg, gerechtigheid het daarin genag, en nou moordenaars. Jou silver het skuim geword, jou wijn is vervals met water, jou vorste is opstandelinge en metgeselle van diewe. Elkeen van hulle het omkoopgeskenke lief en jaag beloninge na. Aan die wees doen hulle geen recht nie, en aan die saak van die weduwee kom nie voor hulle nie. Jesaja 3 vers 13 tot 15. Die Here staan daar om een regstryd te voer. Hy tree op om die volke te vonnis. Die Here gaan na die gereg met die oudstes en die vorste van sy volk. Ja, julle het die wingerde afgewy. Wat aan die arme man ontroof is, is in julle huise. Wat is dit met julle, dat julle my volk vertrap en die ellendige mishandel, spreek die Here, Here van die leerskare. En dan Jesaja 5 vers 7 en 8. Want die wingerd van die Here van die leerskare is die huis van Israel, en die manne van Juda is die tuin van sy verlustiging. En hy het gewag op reg, maar kyk, dit was bloedvergietiging. Op gerechtigheid, maar kyk, dit was geskreeuw. Wee hulle wat huis aan huis trek, akker aan akker voeg, totdat daar geen plek meer is nie, en julle alleen grondeienaars in die land is. Jesaja se openingspreek, dit wil sê die eerste vijf hoofstukke, is een mengsel van drie dinge. Snijdende kritiek oor die soort samenleving waarin die volk ontaard het, waarschuwings oor die naderende oordele omdat hulle God verwerp en aangehou het om verkeerd te doen, as ook die belofte van hoop, indien die mense sou terugkeer na God en hulle private levens en die samenleving as een geheel sou hervorm. Die gevoel wat die sterkste deurskemer is natuurlijk verdriet, vanweë Jesaja se sienings oor die aard en wese van God en die drome wat hy vir sy volk gehad het, treur die profeet oor alles en allemaal wat hulle kwyt is. Die magdom weerloses wat besig is om onder die volk se uitbuiting te lei, as ook God se dreigende oordele. Hierdie drieledigheid vorm 'n patroon in Jesaja se profetiese sending. Hy doen 'n ernstige beroep op die volk om nie van Godse eerstydse hulp te vergeet nie. Toch skenk hy hulle hoop. Hy noem al die groot toekomstplanne wat God vir hulle het. Terhalwe moet hulle die wil en wee van die Here soek. Die herstel van die bande tussen God en sy volk behels immers dat hulle onder meer hulle sondes moet bely en van die mishandeling en verwaarlosing van hulle medemens waaraan hulle hulle tot dusver skuldig gemaak het, moet afsien. In hoofstukke 58 en 59 keer Jesaja pertinent terug na die kwestie oor geregtigheid. Weer het ons die beskrywing van 'n samelewing waarin onreg koning kraai. Die reg het van die toneel verdwyn, die geregtigheid is ver van ons af, want die waarheid struikel waar daar reg gespreek word. Eerlikheid kan nie daar inkom nie. Hoofstuk 59 vers 14. Toch noem Jesaja dat God van hierdie dinge bewus is en dat hy sy kinders sal red. Vir Sion kom hy as verlosser, vers 20. Reg deur die boek Jesaja skenk die profeet heel wat aandag aan die verkondiging van die goeie tyding dat die Messias se koms op hande is. Hy wat uiteindelik God se heerskappy op aarde sal herbevestig. Die een wat reg en geregtigheid, wat genade, heling en herstel saam met hom gaan bring. En dan die dag se vraag hieronder, lees Jesaja 9 vers 6 en 7, hoofstuk 11 vers 1 tot 5, hoofstuk 42 vers 1 tot 7, as ook Jesaja 53 vers 4 tot 6. Hoe skakel hierdie profesie in by die lewe bediening en dood van Jesus soos jy dit verstaan? Wat sê dit vir ons oor die rede vir sy eerste koms? Jesaja 9 vers 6 tot 7.
want een kind is voor ons geboren, een seun is aan ons gegee, en die heerskappij is op sy skouer, en hy word genoem, wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors, tot vermeerdering van die heerskappij en tot vrede sonder einde, op die troon van David en oor sy koninkryk, om dit te bevestig en dit te versterk, die reg en die gerechtigheid, van nou af tot in eeuwigheid, die ijver van die Heere van die leerskare sal dit doen. En dan Jesaja 11 vers 1 tot 5, maar daar sal een takje uitspreid uit die stomp van Isaai, en een loot uit sy wortel sal vruchte dra, en op hom sal die geest van die Heere rus, die geest van wijsheid en verstand, die geest van raad en sterkte, die geest van kennis en die vrees van die Heere. En hy het een welgevalle aan die vrees van die Heere, en hy sal nie recht spreek na wat sy oor sien nie, en nie oordeel na wat sy oore hoor nie, maar aan die armes sal hy in gerechtigheid recht doen, en die sagmoediges van die land met billikheid oordeel, maar hy sal die aarde slaan met die roede van sy mond, en met die asem van sy lippe die goddelose doodmaak, en gerechtigheid sal die gordel van sy lendene en trouw die gordel van sy heupe wees. Jesaja 42 vers 1 tot 7, daar is my knecht wat ek ondersteun, my uitverkore in wie my siel een welbehaag het. Ek het my gees op hom gelê, hy sal die reg na die nasies uitbring, hy sal nie skreeuw of uitroep, of sy stem op die straat laat hoor nie. Die geknakte riet sal hy nie verbreek, en die doffe lampet nie uitblus nie. Met getrouheid sal hy die reg uitbring. Hy sal nie dof brand of geknak word, totdat hy die reg op die aarde gegrond het nie, en die eilande wag op sy Heer. So sê God, die Heere, wat die hemel geskape en hulle uitgesprei het, die aarde uitgespan het, saam met wat daaruit voortkom, wat aan die aardbewoners die asem gee, en die gees aan wie daarop wandel, ek, die Heere, het u geroep in gerechtigheid, en ek vat u hand, en behoed u, en gee u as een verbond van die volk, as een lig van die nasies, om blinde oë te open, om gevangenis uit die kerker uit te lei, uit die gevangenis diegene, wat in duisternis sit. En dan Jesaja 53 vers 4 tot 6. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem, en ons smarte, die het hy gedra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons allemaal het gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Heere het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. En dan het weer die vraag onder, hoe skakel hierdie profetie in by die lewe bediening en dood van Jesus soos jy dit verstaan? Wat sê dit vir ons oor die rede vir sy eerste koms? Vrijdag 2 Augustus. Vir verdere studie, lees Ellen G. White The Assyrian Captivity op bladzij 279 tot 292 en The Call of Isaiah op bladzij 303 en tot bij 310, beide in die boek Prophets and Kings. Nou haal ek aan uit die boek Prophets and Kings op bladzij 282. Teen die opmerkelijke onderdrukking, die blatante onrecht, die nietste luxere en uitspattighede, die skaamteloose makietie en vuiverij, die gruwelijkste loksbandigheid en brasserij, teen die ewels van hul tydvak het die profeet hulle stemme verhef, vergeefs was al hulle protes en veroordeling van sonde. Dan haal ek weer aan uit
I Bid, bladzij 306 en 307. Die maatschappelijke verknorsing waarin die mense verkeer het, het Jesaja vooral vreselijk mismoedig gestem. In een poging om munt uit alles te slaan, het individuen, huise en landerijen ingepalm. Onrecht het konings koning gekraai en die armlastige is geen genade getoon nie. Selfs die rechters, wat veronderstel was om hulle vir die hulpeloze te beijver, het die noodkreet van die armlastige en die behoeftige, die vrees, die wees en die wedewees geïgnoreer. Jesaja is in die laaste regeringsjaar van koning Uzia as profeet oor Juda geroep, om die volk te waarsku en terecht te wys. Toch is dit met die vermetele toedrag van sake geensins verrassend dat Jesaja aanvankelijk teruggeduins het nie. Hy het sommer geweet dat sy pogings groot hardkoppigheid en felle teenstanding by sy mense sou ontlok. Weer eens, ek het nou gelees uit I Bid, bladzij 306 en 307. Ek lees nou weer uit I Bid, bladzij 327. Die profeet het reguit gepraat. Dit is in werkelijkheid God wat direct met die gelowige praat. Dit is hoe ons dit behoort te zien. Elke geleentheid om weldade te doen, om met die grootste teederheid ander eerste te stel en christelijke bedagsaamheid aan die dag te leggen, om die wat zwaar kry en die onderdrukt is recht te behandel, behoort benut te word. Dan die vraag vir bespreking, onze drie vraag vandag vir die week. Ons neem dikwels, ons meen dikwels dat profesie hoofsakelijk die toekomst voorspel. Dan besef een mens dat die oud-testamentiese profete dikwels die soeklig op hul tydvak en sy probleme laat val het. Hoe verander dit die wijze waarop ons die profetiese sending verstaan? Vraag 2. Die profetiese levensverhale en die boodskappe wat hulle gebring het, toon hoe moeilik en gevaarlik dit soms is om een kampvechter vir die waarheid te wees. Hoekom denk jy het hulle op die opgetekende wijze opgetree en gepraat? En dan vraag 3. In die geskrifte van die Bybelprofete word God op een van twee maniere uitgebeeld. Hy is of woedend of besorgd oor sy kinders. Hoe versoen een mens hierdie twee uiteenlopende aspekte van God se karakter? Die oud-testamentiese profete was passievol en dikwels kwaai en onstoke kampvechters vir die wil en die wee van die Here onder hulle volksgenote. As boodskappers, wat God se besorgdheid oor sy volk openbaar gemaak het, behels die profetiese passie een duidelijke focus op reg en gerechtigheid vir die arme en onderdrukte. Die profete doen oproep tot die mense om terug te keer na God. Een terugkeer wat onder meer die beëindiging van onrecht bepleit. Iets wat die Here ook vir die ganse mensdom in die vooruitsig stel. Om ons af te sluit, kom ons doen een gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie prachtige les, waarin U ons kon leer en ons ook kon oopmaak oor hoe besorgd ons moet wees oor die wat onrecht aangedoen word, aan die wat ly, aan die armes. Hemelse Vader, dankie dat U in ons harte geopenbaar het, dat het U hart breek wanneer ons voorbij hierdie type mense kyk. Dankie Here dat U besorgd is oor die elendiges, oor die vertraptes. Dankie Here dat U God is wat omgee. Gee asseblief dat U karakter in ons harte een realiteit sal word. Ons vra U dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat U vandag by ons ingeskakel het. Sluit by ons aan deur die teken aan, aka subscribe knopje te druk, as ook die klokkie daar langs aan, sodat U in kennis gestel kan word wanneer die volgende les geplaas is. Klik sommer ook op die duims op knoppie om ons te laat weet hoeveel U hierdie bediening waardeer. Graag vra ons asseblief dat U ook die skakel van hierdie lesing van die les met die vriende sal deel. Tot volgende week, Gods ryke seën.